In die nuus net hierna, die voorsitter van INOXA en die president van die IOK verskil oor Suid-Afrika se hertoelating tot internasionale sport. Thank you.
kan net beskerm word as daar volledige erkenning is van die menswaardigheid en die basiese regte van alle Suid-Afrikaners, ongeag ras of kleur. Ek sê, die antwoord daarop, sê die staatspresident, lê menslik gesproke in die hande van die leierskorps in Suid-Afrika. 'N Volledige onderhoud word vanaand om 10:00 in Agenda met president de Klerk gevoer. In Londen het die media gunstig gereageer op die politieke gebeure in Suid-Afrika. Klip Sonders doen verslag. Die strengste sanksies van enige gevorderde nywerheidsland teen Suid-Afrika. Maar dit is bygewoon. Die Lesotho Hoogland waterprojek sal op die kongres bespreek word. My belegging teen toprente dag na dag en groei selfs vinniger met 'n maandelikse rentekoersbonus. U geld is boonop beskikbaar met net 32 dae kennisgewing. Spiraalplan, nog 'n voorbeeld van staatmakerdiens van Volkskas Bank. Die SAIK het in beginsel goedkeuring aan Radio Suid-Afrika en Radio South Africa verleen om hulle uitsaaiure van 9:00 saans tot 1:00 oggends te verleng.